Van de Vlinding. Hier is een song wat ik in de pijl zo. Just, ja, amper 10 jaar terug was. Ja. Pampoen was net zo. Amper sy, op zijn piek geweest toen ons in aandacht meteen in die Ooskaap op een pijlse plaas. Daar in die citrusboorde, daar gesit en een likkie whisky gedrink en ons het toen we begin filosoferen oor hoe ons dan morgenochtend gaan voel, soos hulle aanhou so keer. En hy is een baie goeie songskrywer, hy skryf onder andere vir Adam Tas ook van sy likkies. En sy naam is Koekoes Besuidnout. En toen skryf ons hierdie eniekie. Ons was te lei om ons eie wysie uit te dink, toe vat ons een bekende ene van Steve Hofmeyer. En ons vernaweer hom so bietjie. Maar anyway, so as jy nou daaraan dink om nou te veel te drink vanavond, onthou nou die woorde en dan gaan jy vir jouself na morgenoggend gaan jy nou onthou, hoop ek. Askies. Right, sy naam is die Potensie Pampoen. Nou, hy gaan so. Die son gooi sy strale teen my vas. Ek het 'n moorse babelas. Ek het gestraat, te veel gesuip. Dit voel of my brein in tequila drijf. My kop is seer. Ek sweer ek drink nooit weer. My girl, sy is ook lelik afgepis. Sy sê, ek is 'n flippende alkoholis. Ek het so waar, ek kat geskiet, te naby aan 'n grondgebied. Ek het probeer explain, maar sy het net kwaad geblei. Geef my 'n disprin gauw, of 'n grandpa my ou, of 'n poeier, of 'n pil wat help. Die brandewijn was te soet gestrand, maar vandag is sy 'n bitter kelk. Geef my 'n disprin gauw, of 'n grandpa my ou, of dalk 'n ander raad vir my. As ek geweet het ek gaan so kak voel, het ek eerder by die huis gebly. Het ek eerder by die huis gebly. My baas het my vieslik uitgekyk. Ek dink hy het my drank asem geruik. Ek ga myself in my kantoor toesluit en die hele plek met Old Spice spuit. Ek het 'n reek afgegee. Dit ruik nes KWV. My bel het my nou net gebel. Hy sê vanaand is happy hour by die hotel. Ek het gedink ek moet het mis, toe raak ek vragtig weer van vooraf lis. Ek's nog 'n bietjie nar, maar my vriend ek kry jou daar. Geef my 'n disprin gauw, of 'n grandpa my ou, of 'n poeier, of 'n pol wat hel. Die brandewijn was te soet gestrand, maar vandag is hy 'n bitter kelk. Geef my 'n disprin gauw, of 'n grandpa my ou, of dalk 'n ander raad vir my. As ek geweet het ek gaan so kak voel, het ek eerder by die huis gebly. Het ek eerder by die huis gebly. Baie dankie!